Swanepoel. En hulle begin die wedstryd. Kom ons kyk wat gaan hierdie wedstryd. En hulle begin die wedstryd. Kom ons kyk wat gaan hierdie wedstryd oplewer. Baie goeie skop hier. Hy word oorkant uit. Sterk daarso. Ek neem aan is Edward Zachariah. Nommer by rug kom nie ooreen met my spanlys nie. Dan is daar die man kom nie ooreen met my spanlys nie. Dan is daar die man wat daar deursny. Die manne moet seker maak. Ek het gesê die manne moet die bal gaan insit. Magando. Vorige twee skrams insit. Vorige twee skrams en die Cheetahs baie sterker skram, die bal wat hy kom agtertoe. Daar baie vinnig op die manne. Linkerflank daar is die swak verdediging aan die kant van die manne. Dan is die swak verdediging aan die kant van die manne van die Vrystaat. Hulle gaan hom nie keer. Hierdie man is op pad doel en toe hulle gaan hom nie keer met sy spoed nie. As hy daaroor gaan. Goed gedoen. Goed gedoen. Hoe gaan hierdie skram werk vir die manne? Hoe gaan hierdie skram werk vir die manne? Kyk, baie mooi tel daardie man van die Leeu's die bal op. Baie mooi tel daardie man van die Leeu's die bal op. Hy glo dit is net een pad en is voluit die manne se verdediging. Laat hulle in die steek, dan word hy grond toe geneem. Baie goeie verdediging. Strafskoppe daar gaan aan die kant van die Leeu's. Strafskoppe daar gaan aan die kant van die Leeu's. Dan kom die man daar, druk hy die bal. Dan kom die man daar, druk hy die bal. Daardie was versekerde 3 gewees aan die kant. Daardie was versekerde 3 gewees aan die kant van die Cheetahs. Die Leeu's wat loop met die bal, Leeu's wat loop met die bal, dan sit 'n man van die bal, Leeu's wat loop met die bal, dan sit 'n man van die Cheetahs wat uitkom met die bal. Nou gaan hy nie uitgee nie. Gaan eerder grond toe. Dis moeilikheid. Hy 4 maats langs hom gehad het. Dis moeilikheid vir die Cheetahs. Hier is moeilikheid vir die Cheetahs. Gaan die man die bal voor die voet hou, hy doen so. Gaan die bal regop vir hom. Dis die nommer 6. Hy druk 'n 3. Toe weer 'n keer vorentoe, hy het hom mooi gehanteer. En hy sit 5 punte op die tellbord vir die Leeu's. Hierdie ene. Is Cheetahs wat graag punte sou wou aanteken. Hoë risiko rugby hier. Hoë risiko rugby hier. Wat van hulle doel en af hardloop. Kant van die Cheetahs wat van